Die 2025 FAK Skryfhit wenner kuier vanmôre hier by ons in studio, maar voordat ons met hom gaan gesels, gaan ek eers vir Logan Petersen vra om vir ons sy nuwe liedjie te sing. Logan, the floor is Dankie yours. Pieter, ek waardeer dit. Want ek bietjie hierso vir die mense sing. Dis my eerste keer en ek is so excited. Dankie julle. Vroegoggend sirenes flits verby, soos die tyd tussen jou en my. Die stad se geluide hardloop hastig deur my siel, die klanke wat my so effe verniel. En ek wonder, waar sal ek weer vrede vind? Help my weer glo, soos 'n verdwaalde kaalvoetkind. Ek is moeg, moeg vir toe deure, vir kuiers van die verlede. Koue koffie, 'n warm bier. Ek wonder, hoekom is ek werklik hier? Die horlosie staan nie stil nie, en geld kom net nie in nie. Maar my vertroue staan vas in ons, en ek wonder, waar sal ek weer vrede vind? Help my weer glo, soos 'n verdwaalde kaalvoetkind. Ek is moeg, moeg vir toe deure, vir kuiers van die verlede. Tel my op, kom wys my die pad. Help my glo in jou baas daarbo. Ek is moeg, moeg vir toe deure, vir kuiers van die verlede. Tel my op, kom wys my die pad. Help my glo aan iets groter daar bo. Beautiful! Logan Petersen, lekker om saam met jou te kan kuier vanmôre en wat 'n lekker pragtige mooi liedjie. Baie dankie Pieter, ek waardeer Kry dit. jouself gemaklik So baie. Ek soos gaan wat jy hom daar so maak. sodat Ja. As hy Nee, dit voel vir my so. Nee, hou hom net daar. Maar ek is bang nou moet ek begin sing. Jy happy met jou gitaar daar? Baie happy, Daar is joh, hy. dankie. Nou lyk jy soos 'n Weet jy, regte egte. Ek sê nou die dag, ek dink musiek is so amazing en dis genesing wanneer hierdie instrument teen jou lyf is, naby aan jou hart. Ek glo in frekwensies en vibrasies, so ek dink hierdie is my genesing wanneer ek musiek maak. Hou hom dan net daar voordat ek vir hom gryp en ook 'n stukkie genesing soek, hoor jy? Vertel vir my van die liedjie Help my glo. Jong, Pieter, ek het in laas jaar basies in hierdie tydperk wat die skryf het liedjie skryf kompetisie tans is. Ek is hierdie jaar 'n beoordelaar, so dis vir my baie lekker om weer deel te kan wees van hierdie ongelooflike projek wat by die FAK bymekaar gesit het. En spesifiek in hierdie tyd waarin hulle nou is, daai afwagting om te hoor of jy die volgende ronde gemaak. Het ek toe een, ek sê, ek noem dit 'n verlate eensame Sondag. Tanya was siek en sy het gaan vroeg slaap. En ek loop, ons het twee sulke klein snorkies gehad. My schnauzer het Tanya se ma se Yorkie, ja. In elk geval het ons twee klein snorkies en hulle was baie stout geweest. So ons het gereeld die deure in die huis toegemaak en ek loop in hierdie gang en dis, jy weet, dis sonsondergang en ek sien die son skyn so in die gang en ek loop en ek's moeg vir toe deure. Ons almal voel so, jy weet. En jy wonder wanneer gaan daai een deur vir jou oop gaan, en dit was nog voordat ek uitgevind het, obviously, ek gaan die liedjie skryf wenner wees van Skryf Dit, jy weet, dit is jy stres. En dis waar Help My Glo gebore is in 'n oomblik en daar's so 'n bietjie sin vir humor ook in die ding en ek gaan probeer vandag praat. Ek loop toe in die gang se deure is toe en ek kyk so na die toiletdeur en ek sien ek hy is darm oop. So toe dink ek myself, al is al die deure toe, daar's altyd een deur wat ten minste oop is, jy weet. En ek is moeg vir toe deure, vir kuiers van die verlede is. Ek het 'n droom gehad die vorige nag wat ek terug was in my verlede en ek het die oggend swaar gevoel en ek skryf toe net verder daaroor en die enigste persoon tans naby aan my wat my help glo elke liewe dag om staande te bly en om te bly glo in dit wat in my lewe gebeur en in myself is my vrou Tanya. En jy weet, dis wat ons moet wees vir mekaar. Ons moet mekaar help glo Verseker. op die einde van die dag. En baie dankie dat jy by wyse van hierdie pragtige liedjie ook vir baie mense gaan help. Baie dankie. En vir ons ook altyd net so 'n bietjie weer laat wonder, jy weet, want ek dink daai innerlike rus is nogal al hoe moeiliker Dit deesdae in die is. gejaagde wêreld. Jy weet, en ons lewe so, mense verloor geloof in mekaar. Hulle verloor geloof en jy weet, die wêreld is maar cruel daar buitekant. So die minste wat ons kan doen en wees is om mekaar te help glo. Hoorie, terwyl jy die tyd ook so uithardloop, ek weet daar's 'n nuwe weergawe van jou Skryf Dit liedjie, né? Yes, van Afrikaans My Taal. Ek het saam met Nadine mos die vrystelling gehad waarmee ons gewen het. En ek het toe vir die FHK beloof ek gaan vir hulle 'n FHK weergawe maak, want ek het die liedjie in my kop heeltemal anders gehad. En ons het toe vir Wynand Davel van die Radio Kalahari Orkes gekry op die viool wat vir ons so fiddle, so dit vat jou terug na daai tyd toe van die swaar en die seer wat ons voortrekkers deurgegaan het. En dan het ons vir Marie Louise van Klopjag op cello en ons het ook saam met die Johannesburgse Children's Choir in studio ingegaan en 'n paar van daai beautiful onskuldige stemmetjies saam met my in hierdie lied gesit. Waar gaan ons meer kan hoor en sien en So hy word nou die 3de Julie vrygestel. Nice. Julle sal sien Afrikaans My Taal FHK weergawe en ons het ook die museumteater gebruik by die Voortrekker Monument om die mense deur, want hulle vat 'n hele toneelspel van 1902 af tot en met huidiglik. Ons hele geskiedenis en hulle maak dit interessant. Dis nie net 'n verhoog en daar's 'n gehoor nie. Die gehoor loop saam deur elke kamertjie, elke vertrek en hulle vat jou terug deur tyd. So ons het dit probeer in die musiekvideo implementeer om die mense daai agtergrond te wys en dat hulle ook die Voortrekker Monument moet gaan besoek en wanneer hulle daar is, hierdie toneel is absolutely die moeite werd, want dis ons geskiedenis wat hulle net soveel meer in 'n interessant paar gemaak het. vertrekke. Ja, is My fantasties. vriend, baie baie dankie vir jou Baie inloer dankie, Pieter. vanmôre. Dankie vir die mooi musiek. Moet nie Ek ophou waardeer nie. dit. Moenie Ek ophou nie. beloof ek sal nie. Dis Dankie alles van ons kant af wat vanmôre aanbetref, maar ek en die res van die span is môre weer klokslag terug om saam met jou jou nuwe dag te begin. Ons hoop jy het 'n lekker dag en ons sien mekaar môre.